Goeiedag en baie welkom by die Mosaiëko-denkings. Ons reis saam met die tema van vergenoegting en ons lees saam uit Matteus 25 vers 24 tot 27. Daarna verskyn die een wat die een goue muntstuk ontvang het, ook voor hom en sê: "Meneer, ek het besef dat u 'n veel eisende persoon is, wat wil oes waar u nie self gesaai het nie en wil insamel waar u niks ingesit het nie." Daarom was ek te bang om iets te waag en het maar liewer 'n muntstuk in die grond weggesteek. Hier is die geld nou. Maar sy eienaar het om geantwoord, jou slegte slaaf, jou lamsak. Jy het kon sies geweet ek 'n veel eisende mens is wat wil oes waar ek nie self gesaai het nie en wil insamel waar ek nie waar ek niks ingesit het nie. Dan moes jy mos my geld in die bank belê en ek sou by my terugkomste ten minste my geld met rente kon terugkry. Ek gesels baie dik terug met 'n persoon wat 'n entrepreneur is, iemand wat ek ken en gereeld mee gesprekke het. En dit is vir my altyd so 'n wonderlike ervaring met hierdie persoon te gesels want ek hou dop hoe reageer hy. Ek hou dop hoe reageer hy wanneer hy 'n groot deal geslaan het en baie geld gemaak het of dalk 'n groot verlies gely het. Dit is my altyd interessant dat hy altyd dieselfde persoon bly, of hy baie het of min het, op 'n of ander manier is hy altyd okay. Hy het so gesê te waar hy sê dis maar net geld. En dit laat my nogal dink aan jy weet, hoe is ek met dinge? Jy weet jy kan die woord geld uh vervang met enigiets, of dit nou it is hy self of een of 'n besitting wat ook al dit is. Dit is, is nie so maklik om net te sê dis net geld nie. Dis nie so maklik om te sê dis net 'n kar of nie of is net tyd nie of is net dit of dat nie. Om so te werk met dinge en jou waarde so te kan aanpas met dinge is nogal 'n uh, 'n kuns. Hierdie persoon het op 'n manier sy lewe begin lewe en besluit dat dinge gaan my nie beïnvloed en verander nie. As ek kyk na uit die skrifgedeelte en is 'n bekende skrifgedeelte, sal ons sien dat die eerste slaaf kry 5 muntstukke, die volgende slaaf 2 en die laaste slaaf 1. Ons het nou net die laaste slaaf se gedeelte gelees waar hy sy goed gevat het, dit in die grond weggesteek het en dit begrawe het. En toe sê hy eienaar terugkom en wil rekenskap neem en en al die al die rekeninge bymekaar nou uitkry en kyk wie het geld gemaak en wie het geld verloor. Was hy was dit hierdie persoon wat nie geld verloor het nie, maar hy het net ook niks gemaak nie. Hy het hy het met 'n toehand geleef. Hy was nie bereid om 'n risiko te neem nie. Hy het sy geld eerder weggesteek, die veiliger roete gevat. En ek wonder of dit nie net gaan oor die feit dat hy sy eieenaar ongelukkig gemaak het, maar ook gaan oor die manier waarop hierdie slaaf sy lewe leef. Te bang om enigiets te doen. Te bang om wat hy het te verloor. Te bang om dit wat hy het nie meer klaar te kom nie. Soveel sodat hy dit eerder sou begrawe of bære en wegsteek. Hy het hy het die vermoë aangeleer of gehaat in sy lewe om hierdie hierdie geld net as geld te sien nie. Sy geluk het nie van dit afhang nie en hy het gepraat van vrees. Hy was bang vir 'n spesifieke manier wat sy eienaar sou optree. Vrees het hom gedryf met ander woorde. Ons praat oor vergenoegtheid en ek wonder wat se rol speel vrees? met ons vermoë in ons vermoë om met 'n oop hand te kan leef 'n hand wat kan gee en ontvang en doen en terugkry hierdie ander slawe het nie vrees gehad nie dalk het hulle dalk het in spite van hulle vrese en hulle bekommernisse en hulle bewustheid van hulle eie onvermoë nog steeds besluit hulle gaan 'n risiko vat miskien het hierdie slaaf wat die, die vyf muntstukke ontvang het ies een minstuk verloor voordat hy die ekstra vyf minstukke teruggemaak het. Miskien het hy twee minstukke verloor. Die Bybel is baie onspesifiek oor hierdie proses. En ehm um, maar maar een ding wat jy kan sien is hy het van vyf minstukke nog vyf minstukke gemaak en iewers moet hy sekerlik hierdie vrees in die oë kyk. Vir genoegte is dit ding wat ons help om verby vrees te kom. En vergenoegtheid in sy verkeerde vorm kan ook lyk soos leigheid. Beteken hierdie slawe wat 'n een ding gevat het en dit weggesteek het en dit gebeer het, is vergenoegd met hierdie eenetjie. Maar hy het niks meer gekry nie, hy het niks minder gekry nie. Wat het hy geleer uit die proses uit? Vergenoegtheid, dink ek, sou hom vrygemaak het van die vrees om hierdie te verloor. Vergenoegtheid is 'n vryheid van die vrees van verlies. Maar hier's die ding, ons kan nie deur hierdie lewe gaan sonder verlies nie. Ons gaan dinge verloor. En dit is iets waarmee ons almal moet klaarkom. Ons moet vrede maak met dit. Ons moet vrede maak met die feit dat feit dat ons mense en dinge en tyd en ons jeug en al hierdie goed gaan verloor. Dit gaan verloor. Maar ons ons lewe so lewe en wil vashou aan hierdie goederdats ons dit nie kan laat gaan nie. Nie kan toelaat dat dit iets anders, iets niuts, dalk ietsie meer, dalk iets meer betekenisvol, dalk ietsie van meer waarde kan word as dit 'n ander sin of 'n ander vorm begin kry nie. Dan gaan ons soos hierdie slaaf deur die lewe. Ons begrawe, ons beskerm, ons hou vas wat ons vrees. Die uitnodiging hierso is om uit 'n ander plek uit te leef en waarde te kan skuif. Met ander woorde, die waarde wat ons aan sekere dinge en mense en plekke en gebeurtenisse sien, te kan skuif na iets anders toe en aanpasbaar te kan wees in waar ons waarde toevoeg. My vir my se goeie definisie vir vergenoegtheid om waarde te kan skuif van iets na iets anders. Miskien is dit die uitnodiging om te kyk wat hou ons so vas aan en is ons so bang om te verloor. Want dalk is dit net tyd om te sê ek lewe met 'n oop hand met daai ding vandag. Kom ons bid saam. Father help ons om in ons harte die regte woorde aan die regte dinge in ons lewens te kan toeskryf leer ons hoe om so te leef. Ons bid dit in U naam. Amen. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het. Geniet jou dag verder.